Goedemorgen broers en zusters, baie welkom bij de erediens van 7 Februari 2021. Mag die Heere gee dat ons samen met elkaar ook op hierdie wijze een kan wees en sy liefde en sy genade kan ervaar samen met elkaar. Ons sê samen met elkaar, ons hoop kom van die Heere, wat die hemel en die aarde gemaakt het, hy bly getrou vir altyd en kan nooit die werk van sy hande laat vaar nie. Amen. Geliefdes, genade vir julle en vrede van God ons Vader en van Jesus Christus, onze Heere. Ons lofsang is Psalm 146, daarvan vers 1, vers 5, en vers 6. Ons luister na die Here se wet, soos gewoonlik, en ons hoor in die samenvatting wat Jesus gee, dat ons hom, die Here ons God, moet lief hê met ons hele hart, ons hele siel en ons hele verstand. Daarby ook al ons krag en ons naaste soos onsself. Wanneer ons na die wet luister, dwing dit ons na 'n skuldbelydenis. In die erediens is daar 'n spesifieke plek geskep, geplaas, om ons skuldbelydenis saam met mekaar te doen. En dit is nie 'n plek waar ons geslaan word, of verkleineer word nie, maar 'n plek waar ons stil word voor God. Eerste om na te dink oor ons geloof, waar ons vir onsself sê, glo ek vir God, glo ek sy beloftes, en tweedens nadink oor die lewe, hoe leef ek my geloof uit, is ek gehoorsaam aan wat hy vra, dat ek hom sal lief hê, en my naaste, is ek dankbaar, is ek barmhartig, voer ek dit uit,
En dus juist dan, dat ons ons skuld bely, om te sê, alleen kan ek nie. Help my asseblief, Here. En hy het. Kom ons luister na die vryspraak wat hy gee. In Romeine 3 maak Paulus dit baie duidelik vanaf die 9de vers dat niemand dit reg gekry het om die wil van God te doen nie. Niemand is regverdig nie. Dan kom hy by vers 21 oor God se verlossing, sy vryspraak. Hy sê, maar nou het die vryspraak deur God waarvan die wet en die profete getuig in werking getree. Dit is die vryspraak wat nie verkry word deur die wet te onderhou nie, maar deur in Jesus Christus te glo. God gee dit sonder onderskeid aan almal wat glo. Almal het gesondig en is nie deel van die heerlikheid van God nie, maar hulle word sonder dat hulle dit verdien, op grond van sy genade vrygespreek vanweë die verlossing deur Jesus Christus. As vrygespreektes kan ons gaan lewe, elke dag, voor sy aangesig en saam met ons naaste, hom lief hê en hulle. Vrygespreekte mense, bid, praat met die Here en hy gee hulle die vrymoedigheid om enige iets, op enige manier, oor alles met hom te praat. Kom ons bid saam. Here onse Vader, ons dankie dat ons u mag ken en ons dankie dat ons saam met mekaar erediens kan hou, voor u kan buig en u grootheid, u heerlikheid kan besing. Ons bid vanoggend saam, eerste om aan u al die lof en die eer en die dank wat daar in ons harte is en in ons gedagtes lewe te bring. Net so bid ons saam om al ons behoeftes voor u uit te stort. U ken ons deur en deur. U ken ons van voordat u die aarde gemaak het. En tot troos staan daar in die woord die belofte dat die ons lief gehad het, toe al. U liefde ken geen einde nie, en daarom kom ons met ons behoeftes, bring ons elke een na u toe. U weet van elkeen, u weet waar daar swaarkry is, u weet waar daar hartseer is, u weet waar ons sukkel in die lewe. U weet ook waar ons swak is. Swak is in die geloof, maar ook swak is om te lewe, swak is om te doen wat u vra. Daarom vra ons dat u met u woord, waarna ons telkens luister elke dag, maar in besonder nou saam as u gemeente, u stem sal hoor en sal luister hoe dat u praat, sodat ons vertroos en versterk kan word. Lei ons langs die regte paaie tot die eer van u naam, om Christus se ontwil. Amen. Ons skriflesing kom vanoggend uit Handelinge 2 vanaf vers 43 onder die opskrif die eerste gemeente en dan daarna die eerste verse van hoofstuk 3. Die apostels het baie wonders en tekens gedoen en dit het almal met diep ontzag vervul. Al die gelowiges was eensgesind en het alles met mekaar gedeel. Hulle het hulle grond en besittings verkoop en die geld aan almal uitgedeel volgens elkeen se behoefte. Hulle het allemaal elke dag getrou by die tempel by mekaar gekom, van huis tot huis die gemeenskaplike maaltijd gehou, hulle kos met blydskap en in alle eenvoud geëet en God geprys. Die hele volk was hulle goedgesind
En die Here het elke dag mense wat gered word by die gemeente gevoeg. Dan hoofstuk 3 vers 1. Een middag, omtrent 3 uur, die tyd van die gebed, was Petrus en Johannes op pad tempel toe. Net toe word daar een man aangedra, wat van sy geboorte af lam was. Die mense het om elke dag by die tempelpoort, wat mooi poort genoem is, neergesit, om by die tempelgangers te bedel. Toe hy vir Petrus en Johannes sien, net voor hulle in die tempel ingaan, het hy van hulle iets gevra. Petrus en Johannes kyk om toe stip aan, en Petrus sê, kyk na ons. Toe kyk die man na hulle in die hoop dat hy iets van hulle gaan kry, maar Petrus sê, geld het ek nie, maar wat ek het, gee ek vir jou. In die naam van Jesus Christus van Nazareth, staan op en loop. Hy vat toe die man se regterhand en tel hom op, en onmiddellik het sy voete en enkels sterk geword. Hy het opgespring en regop gestaan en hy kon loop. Daarna het hy saam met hulle in die tempel ingegaan terwyl hy geloop en gespring en God geprys het. Al die mense het gesien dat hy loop en God prys. Maar toe hulle besef dat het hy is wat voor die tempel by die mooipoort gesit en bedel het, was hulle baie verbaas en verwonder oor wat daar met hom gebeur het. Ons lees tot sover. Na die uitstorting van die Heilige Gees op Pinksterdag, waarvan ons laas Sondag gelees het en deur die prediking van Dominee Zag 'n aangrypende belewenis gekry het, het ons vandag gelees van die eerste gemeente. Dis die mense wat die uitstorting van die Heilige Gees eerstehands beleef het. Dis die gemeente wat op een dag met 3000 lidmate gegroei het. Die klein plattelandse gemeentetjie van 120, waar almal alles van almal geweet het, was skielik 'n groot stadsgemeente met meer as 3000 lidmate. Alles was eensklaps groter en meer. Bijeenkomste sou skielik anders lyk as tevore. Vandag sou ons rondspring en dink aan hoe ons meer sitplek, ekstra luidsprekers, parkering, meer diakens om kollekte op te neem en so meer kan voorsien. Die uitdagings het ook groter en meer geword. Hoe skakel die leier of die leiers met elke lidmaat? Hoe word inligting verkry van so baie mense? Een ander probleem was, dalk soos die spreekwoord sê, soveel hoofde, soveel sinne. Belangrikste, volgens die boekhandelinge, was dat behoeftiges drasties vermeerder het. So ook die siekes en die mense wat spesifieke beperkings gehad het. Daarom vertel Lukas van die ingesteldheid van die eerste gemeente, maar ook van hierdie gebeurtenis waarvan ons in Handelinge 3 saam gelees het. Hy skets die omstandighede baie duidelik, sodat ons die man se situasie goed kan raak sien. Die man is 'n verlamde vandat hy die eerste lewenslig gesien het. Hy kon niks vir homself doen nie, hy was afgesny van die normale lewe. Hy kon nie eens by die tempel uitkom nie, ten minste nie self nie. Ander mense het hom elke dag so intoe gedra, en maar gehoop vir die beste, dat hy ten minste by iemand kos sal kry vir die dag. Hy het elke dag magteloos by die mooipoort gesit en bedel. Daar kom 'n dag, dat jy nie enige geld het, om 'n bydra vir hulpbehoevende te maak. Maar daar kom ook 'n dag, dat 'n geldelike bydra die enigste is, wat jy kan of wil maak. Petrus en Johannes het nie enige geld by hulle gehad nie.
Met die gemeente wat so vinnig gegroei het, het die getal weduwees en weesies die hoogte ingeskiet en allemaal moes eet. Maar hulle twee was die draas van een wonderlijke boodskap. Die wonderlikste wat enige mens nog ooit gehoor het. In die naam van Jezus Christus van Nazareth het die boodskap begin. Is die hulle wat die wonder laat gebeur nie? Hulle wys maar net die pad wat God met hulle sal loop. Hulle sou soos die Joodse leiers van die tyd kon vra wie se skuld het was dat hy lam gebore is. Ons lees daarvan by die evangeliste. Jezus het toe reeds daar die vraag beantwoord en eerder die broodnodige genesing geskenk. Petrus en Johannes vra nie die vraag oor wie se sonde die gebrek tot gevolg gehad het nie. Hulle boodskap is kort en duidelik. Ongeag jou omstandighede, feit dat jy verlam en hulpeloos is, is Jezus deur sy gees en sy gemeente nou hier vir jou. Staan op en loop. En dis precies wat hy gedoen het. Maar hy het baie meer as dit gedoen. Volgens vers 8 het hy geloop, gespring en God geprys. In die gedeelte is daar ook 'n ander aspek wat ons aandag vra. Daar staan dat hy buite die tempel was. Hy was buite die plek waar God was. Dis natuurlik nou vir die Jood van daai tyd. Ons sou versagtend kon sê dat hy net buite die tempel was. Die punt is egter dat hy volgens die Joodse regulasies afgesny was van God en van Godse mense as gevolg van sy toestand. Hy was net daar buite die deur van die tempel, amper binne, maar toch afgesny, en miskien selfs vergete. Dis een van die dinge wat Petrus en Johannes moes aanspreek. Jezus het gekom om Godse teenwoordigheid binne die tempel en buite die tempelse deur en in die stad en daar buite tot in die landstreek Judea en in die vreemde land Samaria en tot aan die uithoeke van die aarde te kom bevestig. Hiervoor sou hulle die woorde van Jesaja 59 vers 1 en 2 baie duidelik onthou het. Luister meneer, die Here se hand is nie te kort nie. Hy help nie net daar binne nie. Sy hand is ook hier buite. By jou. Sy oor is nie net ingestel op die tempelkanaal, wat net daar binnen werk. Hy het jou gehoor, toe jy so hulpeloos hier buite gesit en smeek het, vir almoese. Ons sou ook kon vra, waarvoor vra mense vandag, wat is mense se wense, of waarvoor bedel mense vandag? Mense voel in vandagse lewe, dat hulle mense rondom hulle nodig het, familie en vriende. Is een van die dinge waarop COVID die grootste impak gehad het. Mense is van mekaar weggehou en in sommige gevalle selfs vervreem. Maar mense kan jou ook teleerstel. Ander begeer dinge soos huise, motors, klere, en so meer om hulle tevrede te stel. Technologie speel in ons tyd een baie belangrike rol. Selfone, skootrekenaars, groot skerm, TV's en so meer. Maar goeders verouder en verloor hulle glans. Ander reken dat genoeg geld hulle gelukkig sal maak. Maar geld bring dikwels min of selfs geen tevredenheid op die lang duur nie. John D. Rockefeller, die oliemagnaat van baie lank gelede, het gesê, "How much money does it take to be happy?" En sy antwoord, "A little bit more." Geld
is nooit genoeg nie. Ander weer soek plezier en vermaak om die lewe op te vrolik en sin te gee. Dis egter net 'n tydelike ontvlugting uit die harde werklikheid. Na die naweek kom maar elke keer 'n maandag. As ons so na die moderne lewe kyk, sien ons dat al die geld, die silwer en goud in die wêreld nie die verlamde bedelaar by die mooi poort tevrede sou stel nie. Hulle kon nie maar net 'n pleister opplak en daarmee gedaan nie. Hulle moes verder gaan. En hulle het, gedryf deur die gees waarmee God hulle kort tevore vervul het, het hulle 'n boodskap van troos gebring, vir hom gesê, God is by jou. Deur sy seun, het hy hom ook aan jou verbind. Hy sal jou help, want hy het jou oneindig lief. En verder, vandag nog sal jy saam met die gemeente aanbid en die Here met blydskap dien, gered en opgeneem in die gemeente. Vers 7 in die gedeelte vertel ook hoe dat die genesing plaasgevind het. Die opvallende woord in die vers is onmiddellik. En onmiddellik het hy dit geweet. Toe verander die verlamde in 'n menslik gesproke malle. Eers loop hy draai, terwyl hy die hele tyd na sy bene kyk. As het Thomas was, sou hy seker gesê het, ek wil sien hoe lank hulle gaan hou, die twee bene van my, a la David Kramer. Toe het hy begin hardloop, en toe al bokspringend die tempel in, van kruip na loop, na hardloop, na bokspring in 'n oogwink. Vandag sou daar seker vir Petrus en Johannes 'n monument opgerig word, of 'n oorkonde opgestel word, of 'n spesiale besoek by die premier of die president gereël word, natuurlik met 'n TV-program wat hulle goedheid besing en vertoon. Hulle sal op die hande gedra word en mense sal na hulle dienste toe stroom vir nog wonderwerke. Maar het lyk of hulle by die geneesde man en die ander mense heel vergete geraak het. Die gees wat in die mense ingetrek het, het hulle gedwing om God te prys. Net soos die verlamde man onmiddellik geweet het, het almal onmiddellik geweet, dit is God se werk. Sy voete en sy enkels het sterk geword. Dit het my laat dink aan die dag toe Jesus sy disippels se voete gewas het. Toe hy by Petrus kom, het hy gesê, Here, nie net my voete nie, was my heeltemal, ook my hart en my gedagte. Dit het neergekom op 'n oorgawe aan God se liefde en sorg. Die verlamde man het nie gesê dat hy net eers sy kragte wil gaan herwin en dan sien of hy kan sien vir God se ingryping nie. Hy het dit ook nie uitgestel vir later nie. Daar en dan het hy oorgegee in die hande van die lewende God wat alle mag in die hemel en op die aarde het. Dan gebeur waarvan ons in vers 16 lees. Daar staan, die geloof wat van hom, dit is God, kom, het die man volkome genees. Die volkome genees, staan in die Engelse Bybel, gave him perfect soundness. Niks in die man se lewe het onaangeroer gebly nie. Dit was toe nie net, een staan op en loop wonderwerk nie. Ons wense is beperk soos ons menslike gedagte, maar Godse gedagte is volmaak, hy sluit niks uit nie, as hy gee, gee hy alles. Hy gee onmiddellik, en dit duur vir altyd. So maak hy ook met die sonde. Hy vergewe nie net 'n gedeelte of sommige van die sondes van 'n mens nie. Hy doen nie eers 'n toets om te kyk of die sondaar hier vandaan sy kant sal bring nie. Hy betaal die volle prys en bevry van alle sonde. Hy maak vir die verloste sondaar die hel toe en die hemel oop.
God kan, en hy het deur sy Seun Jesus Christus, onse Here. Hierna sou niks weer dieselfde wees nie, nie vir die voorheen verlamde man nie, ook nie vir ons nie. Ons beoefen nie net godsdienst nie, ons dien die Here met hart en siel, juigend en bokspringend. Ons gaan na plekke waar ons voorheen nie sou gaan nie, soos na Samaria, en ons getuig van alles wat God gedoen het op elke moontlike plek. Die Joodse raad het na hierdie gebeurtenis vir Petrus en Johannes gevange geneem om hulle te verhoor. En wie kry ons by die verhoor? Om eerstehands getuienis te lewer van wat God gedoen het? Hierdie man, hy kom getuig voor die Joodse raad. Hy het voorheen net 'n bedelstem gehad, maar nou praat hy voor die hoogste gesag van daardie tyd. En op grond van sy getuienis kon die Joodse raad niks teen Petrus en Johannes kry nie, volgens Handelinge 4 vers 14. 'N mens hoor deesdae dikwels die woordjie wow. En hier is die woordjie heel van pas. Wow. As antwoord op die prediking gaan ons saam ons geloof bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy eniggebore Seun, onse Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Ons lotsang vanoggend is lied 196, daarvan vers 1, vers 2 en ook vers 4. Okay.
ontvang nou die seën van die Here en sê daarna saam amen. Daarna gaan lewe ons in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, ons Vader en die teenwoordigheid van sy Gees, bly met julle elkeen vir altyd.